So elke jaar word ek gevra, wat is nou nuut by Nampo? Jy moet by JWL uitkom hierdie jaar as jy Nampo toe kom, nê. Nee. Van 'n kuilvoerbaler tot goed vir jou kunsmis meet in jou planter, ja. Meet. Lucerne, whatever. Werner gaan my gou 'n bietjie vertel hier. Werner, hoe lyk dit? André, goed met jou? Nee, doodstil, rustig. Julle is nou so in die laaste doodsnikke van opstel vir Nampo en al die goed. Maar hierdie jaar het julle 'n vol stalletjie, nê? Nee. Ja, nee, ek moet sê ons is baie opgewonde oor hierdie jaar se Nampo. Ons het 'n klompie nuwe goed, 'n paar ou bekendes, so maar ja, ons is opgewonde vir die week. Nou vat ons gou vinnig deur dat die ouens hier by julle kan kom stop. Ek sien julle het 'n blou trein vir ons gebring hierso, nê? Nee. Yes, ja, nee, Go Well, Oostenrykse vervaardiger van kuilvoerbalers. Yes. So, dit is ook die enigste variable chamber kuilvoerbaler wat daar is. So hierdie baler maak van 'n 0.8 tot 'n 1.4 meter bal. So nou kan jy uiteindelik kan jy jou sizes begin change wat by jou pas. Dis hy, ja. En dan kry ek dit. Dan kry jy dit. Jy sien, daai is wat ek soek, nê. Nee. Okay, so hulle moet 'n bietjie kom kyk 'n bietjie hier by JWL. Ja, so sien as jy soek daai Jones ding net hier langs dan, nê. Nee. En nou hierdie is ek baie opgewonde oor. Wat sê gou vir my? Jy sê hulle is vars uit Brasilië uit, nê? Nee. Vars uit Brasilië uit. J Assy is 'n bekende naam hier by ons, wireless kunsmismonitering. So hulle het nou een stap verder gegaan. Hierdie sensortjie, soos jy sien, is wireless nog steeds. Ja. Jy maak hom net met 'n strappie om jou pyp vas, so jy hoef glad nie meer 'n pyp te sny nie. Nog steeds wireless, nog steeds daai motion sensor in wat sy battery beskerm. Die verskil van hierdie sensor is dat hy nou actually jou vloei kan meet. So hierdie ding gee vir my vloei. Hy gee vir jou vloei. So dis nie net meer gooi hy of gooi hy nie kunsmis nie. Hy kan nou vir jou sê hoeveel kunsmis jy het. So jou wye planters, nou kan jy sien, luister op die kom my kunsmis op die punte uit. Wel, nie net kom dit daar uit nie, hoeveel gooi hy op die Jy punte? sien. Jy weet, is daar vol vloei by ry 1, maar by ry 8 is dit net 80% vloei of 70 of 60% vloei. En dan werk hy ook op Isobus. Love hierdie besigheid. Hierdie ding moet julle kom kyk. Gepraat van planters, nê. Nee. Wat julle het nou gesê van die klein buisplantertjie is te dun. Toe gaan maak julle nou 'n stackfold equalizer. Ja, man, ons het hande gevat met equalizer. So die uitdaging was altyd korrelkunsmis op 'n stackfold planter. So ons het 'n stackfold planter gebou met korrelkunsmis. Jy kan sien dat die kunsmiskoters is apart van die row unit, so hy's nie op die row unit gemonteer nie, baie lekker kompak. Met korrelkunsmis, en so kan ons vir jou enige konfigurasie bou wat jy wil. As jy net saad wil hê, sit ons vir jou net saad op 'n stackfold planter met die equalizer karretjie. So ja, ek dink 'n baie lekker kompakte maneuverable planter. Baie cool. Nou kom net so baie vinnig nog hierso dan jou merger, né? Nee? Rock merger. Yes. En dan versatile trekker. Ja, so ons versatiles is weer beskikbaar. Ons was so 'n bietjie droog geweest oor die laaste 3 jaar. Trekkers is weer beskikbaar. Brute krag, ou Cummins engines, Caterpillar radkaste, lae onderhoud, uitstekende trekvermoë, so kom kyk gerus. Uitstekend. En dan net baie vinnig sien ek hierso julle die manne van Pool se strooiers hierso, se misstrooiers en daai goeters en dan Stark, nê. Nee. Stark se toerusting en dan nou uit die aard van die saak ons AWS aerials. Aha. Daai maak seker die sojaboontjies bly nie op die grond agter nie, nê. Nee. Kom loer net gou vinnig hier, Andrei. Hierdie foto, as jy kan sien wat 'n kliënt vir my ingestuur het, waar ons 'n baie duidelike lyn daar sien waar ons die reel opgesit het en sonder die reel niks is aan die stroper verander nie, dis die resultaat. As jy nie vir volgende jaar wil plant nie. Uitstekend. Ja, kom loer gerus in. Right, so kom maak by JWL, nê, nee, by JWL 'n draai hierso op Nampo en dan die een ding wat hy vergeet het, nê. Nee, daai. As jy vassit. Daar's hy. Kom kry hom 'n bietjie hierso. En frontage vir jou trekker. Okay, so. Luister jy, whatever jy soek, ek gaan vir jou plan maak hierso. Kom draai hierso op Nampo by JWL. Tot volgende keer. Groete.